Goeiemôre en welkom by vandag se wandel in die woord. Ons het hierdie week saam geluister na Richard Rohr se geestelike groeireis. Nou vandag moedig sy boek ons aan om ons foute hardop te herken. Nie net voor God nie, maar voor onsself en iemand anders. Stap 5 sê, ons het aan God, aan onsself en 'n ander mens die presiese aard van ons foute erken. Richard Rohr verduidelik, as ons pyn nie transformeer nie, sal ons dit oordra en ander mense seermaak. In Engels sê dit, if you don't transform your pain, you will transmit it. Genesing begin wanneer wat verborge is, in die lig gebring word. Daarom luister ons in hierdie stap na die woord van God wat vir ons in Jakobus 5 vers 16 sê, bely julle sondes eerlik teenoor mekaar en bid vir mekaar, sodat julle gesond kan word. Die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. Ons dink soms dat 'n eerlike belydenis van dit wat in ons harte aangaan vernederend is, maar dit is eintlik bevrydend. Ons was nooit bedoel om ons skaamte en seer alleen te dra nie. Ons is ook maar net mens. Hierdie stap bring lig waar daar jarelank donker was. Let op, Jakobus sê nie ons bely om gestraf te word nie, maar om gesond te word. Wanneer ons ons foute erken, breek die ego oop en genade kan dan inbeweeg. Dit gaan nie oor skuld nie, maar oor herstel. Die waarheid wat uitgespreek word, bevry ons. So dink aan 'n donker kamer met toe gordyne. Wanneer jy die venster oopmaak, stroom daar lig in. En dit is presies wat hierdie stap doen. Dit bring vars lig in jou siel. So vra jouself vandag hierdie vraag. Aan wie kan jy eerlik wees oor jou pad? Iemand wat jou met genade sal ontvang en saam met jou sal bid. Kom ons sluit ons oë, dan bid ons saam. God van ontferming, ek bely vandag my tekortkominge. Ek bring my verskuilde dele na u lig toe. Gee my die moed om eerlik te wees met u, met myself en met iemand wat my met genade sal hoor. Laat u lig en vergifnis my heel maak. Dankie dat ek dit tot u toe kan bid. Bid dit in die naam van God ons Vader, Jesus Christus ons Here en die Heilige Gees wat vir ons leiding gee. Amen.